Môre julle, Rian Alleman hierso. Ons is hier by Rietspruit Heron. Dink julle het ons 'n paar posts gesien. Hierdie rooi oogies is van min slaap. Soos julle kan sien, manne, wat 'n voorreg. Leon, wat lê daar? Hier lê 'n definitiewe stort vanoggend vir my. Ek het die voorreg gehad om vroeg vanoggend 6 uur die run vir my lewe te kry. En ja, ek het my nuwe PB gevang en Rian gaan vir julle 'n bietjie verduidelik daar wat is die rig mechanics gewees en wat het ons gebruik. Okay, soos altyd, ek deel alles, want ek wil hê almal moet lekker visvang. Gewone Ronnie rig, Monster Karp se squid en cranberry pop-up, 4 meter water op die boat ramp, vis aan. Christian, vertel ons bietjie van jou aand, want eintlik meeste van die visse behalwe daai mirror is joune. Wat moet ek sê? Ja, nee. Oh. Hierdie ene het ons redelik vroeg gisterand al gevang, so sy is al redelik uitgerus. Ja. Baie, baie uitgerus. Goeie vang. Nou sê, wat moet ek sê? Okay. Rig. En dan gaan ek Stefan, ag, Christian se geheim met julle deel. Gewone geel mieliepit. Wat is die rig? Is 'n multi combi multi. Combi multi à la Christian rig met 'n klein tigertjie, enige vrugtegeure en daar gaan hy. Ek weet ek het altyd geadverteer die mielie stack. Ons het hom probeer. Ons het een visie gevang van 4 kg en dit was dit en adaptability, ons het aangepas, lyne bietjie teruggeskuif, eerste aand geblank en kyk hierso. Hier is die eindproduk. Hoe sê Alleman altyd, manne, waar is dit lekker? Hier by Rietspruit. Hier is dit lekker.